Ons lees die oordeenking vir 28 Mei uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vanoggend is Die Here self. Ons teksvers kom uit Psalm 91 vers 1 en 2. Hy wat by die Allerhoogste skuilings vind en die beskerming van die Almagtige geniet, hy sê vir die Here: U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. In Psalm 91 lees ons dat die Almagtige 'n veilige vesting is vir die wat op hom vertrou. In die Bybel in Afrikaans se 3353 vertaling staan daar: My toevlug en my bergvesting. Die Allerhoogste is ons bergvesting, sterk en onwankelbaar, vas, onbereikbaar vir die vyand. Bill Gaultiere skryf op die webblad Electric Bible Passages for Scripture Memory dat hy Psalm 91 as gebed oor sy kinders uitspreek wanneer hy hulle saans in die bed sit, of wanneer hy self beangs is, of wanneer hy ander bemoedig. Bill sê, wanneer ons Psalm 91 saam met Jesus bid, stap ons in 'n ander wêreld in, die koninkryk van die hemele, wat net hier in ons midde is. Broer Lawrence, 'n eenvoudige kok wat meer as 300 jaar gelede in 'n kloosterkombuis gewerk het, vertel in sy boekie The Practice of the Presence of God wat dit beteken om waarlik in die skuilings van die Almagtige te vertoef. Hy het die teenwoordigheid van God met elke asemteug in en uitgeasem. Of dit op sy knieë in gebed was, of vooroor gebuk, met sy knieë op die koue kombuisvloer terwyl hy die vloer skrob. Daarom kon hy uitroep: Ek doen nou wat ek vir ewig en ewig gaan doen. Ek loof God, ek prys sy naam, ek aanbid hom, ek eer hom en ek bemin hom met my hele hart. Hy is my veilige vesting. God is die middelpunt. Hy staan sentraal. Hy is die kern van ons bestaan en van die hele skepping. Almagtige God, U is my skuilplek en my vesting. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.